'n Potensiële energiediagram kan gebruik word om die aktiveringsenergie en die reaksiewarmte van 'n reaksie te toon. Watter kombinasie van waardes van aktiveringsenergie en reaksiewarmte kan nie vir enige reaksie verkry word nie? Die korrekte antwoord is B. En hier sien jy sommer al vier opsies op een slag. A het 'n aktiveringsenergie van 50 kJ per mol en reaksiewarmte van minus 100 kJ per mol. Hierdie is mooi eksotermies. B is gewoon nie moontlik nie, en wat jy hierso sien, dit is nie moontlik dat die reaksiewarmte 'n groter waarde het as die aktiveringsenergie nie. So B is definitief verkeerd. Hier in die geval van C, ons aktiveringsenergie is 100 kJ per mol, ons reaksiewarmte is 'n kleiner waarde, dit is 50 kJ per mol, en jy sien 'n tipiese endotermiese grafiek hierso. En laastens D, aktiveringsenergie 100 kJ, die reaksiewarmte minus 50, dit is eksotermies, so D is ook aanvaarbaar. Die korrekte antwoord is dus B, want delta H kan nie groter wees as die aktiveringsenergie nie.